vir die musiekleier, die besang van David, een lied. Sien jy hoe belangrik is lofprysing? Is nie net iets wat ons afhandel omdat ons religious is nie, het is iets wat uit ons hart uitkom. Aan u kom een lofsang toe, o God, in Sion. Aan u moet die gelofte betaal word. O hoorder van die gebed, tot u moet alle vlees kom. Ongeregtige dinge het die oorhand oor my gehad, maar u versoen ons oortredinge. Welgelukzalig is hy wat u uitkies en laat naderkom dat hy kan woon in u voorhoeve. Ons sal versadig word met die goeie van u huis, die heiligheid van u paleis. Vreeslike dinge antwoord u ons in geregtigheid. O God van ons heil, vertroue van al die eindes van die aarde en van die verste see, wat die berge grondvest deur u krag, wat omgord is met mag, wat die gebruis van die see stil maak, die gebruis van hulle golwe en die rumoer van die volke, sodat die bewoners van die eindes vrees vir u tekens. U laat die uitgange van die môre en die aand jubel. Is dit nie mooi nie, my juffrou mooiste sin nie. Ek gaan dit weer lees. U laat die uitgange van die môre en die aand jubel. U die land besoek en oorvloed gegee. U verryk dit grootliks. Die stroom van God is vol water. U berei hulle koring, ja, so berei u die land. U maak sy vore nat, sy kluite gelyk. Die reënbuie maak u dit week. U seën sy uitspruitsel. U kroon die jaar van u goedheid en u voetspore drup van vettigheid. Die weivelde van die woestijn drip en die heuwels gort hulle self met gejuig. Die weivelde is bekleed met troppe kleinvee en die dale is bedek met koring. Hulle is juig, ook sing hulle. Is dit nie net beautiful nie? Ek dink ons gaan 'n koffie drink en ek sien julle volgende Sondag. Dis net te mooi. Omdat hierdie is bedoel om gesing te word. Dan ek dink jy het so mooi vastgevang deur al die natuurlike dinge hier vas te sit, wat is rondom ons sien, die omgewing rondom ons, die skape, die koring, die reen, die oorvloed, die beeste. Wat vir my mooi is, is dat hy in die einde van Psalm 65 vers 14 sê, die weivelde is bekleed met troppe kleinvee, die dale is bedek met koring, hulle juig en hulle sing. Ek het wel koring hoor sing, Kobus. Ja, as hy wind so oor hulle waai en hulle so ryk, het jy al beeste oor juig? Ek weet, Dani, jy het al babiane oor juig. En skape oor mee van opgewondenheid. Het laat my dink aan hy sin, as jy nie die lof van die Here gaan verkondig nie, sal die natuur, die klippe, alles dit selfs uitroep. My vraag in die begin van die jaar is, hoe trek ons weg in die nuwe lewensjaar? Dat die lofprysing van die Heer en die loflied van die goedheid van God in ons hart heers deur elke liewe episode wat ook al ons pad mag kruis. Kyk, nie een van ons is Nostradamus, ons wil het ook nie wees. Nie een van ons is gaan iemand na vore roep wat met afgodsgeeste of iets praat om vir ons nou boodskappe te gee nie. Ons het een toevlug, een rots en een afhanklikheid en dis die lewende skepende God homself. En is ons voorreg om voor hom te kom neerbuig, sommer in die begin van die jaar, en eindelijk vers 1, as jy weer kan terugplaai net na vers 1 toe, eindelijk te kan sing. Te kan sing. Dis wat my so mooi is, as David kom met die repentance in Psalm 51, is een van sy dinge, wat hy in eerlijkheid en oprechtheid voor God kom, en sê is, open my lippe, so dat ek die lof kan verkondig. Maak my hart op, maak my mond op, en as een ding, verlede jaar het ons gepraat oor restoration, en as dan een ding is, wat ek hierdie jaar voor hoop, is dat die Here regtig waar ons, ou klein bedieningkie, sy mond so sal oopmaak, dat ons eenvoudig net een lofsang tot ons sal bring. Nie sal skaam wees nie. Dat ons saam met die koring, saam met die beeste, saam met die skape, saam met die bome, en alles net begin juig, omdat die Here die ons Vader so goed is. David trek weg in vers 1, hy sê, aan u kom een lofsang toe. Ons het nou net een lied gesing van Louis Brits, aan u kom een lofsang toe. Wie van julle voel hier die begin van die jaar, dat dit waardig is om dit te sê? Baie begin dat met een lied van pessimisme. Julle kan nie glo nie, die twee weke wat ons af was, het ek mense ontmoet wat net liedere van pessimisme sing. Uitsigloosheid, vrees, bang wees. Daar is nie vir ons 'n toekoms nie. Ons moet vlug. Ons moet die pad vat.
David sê met alles wat hom gebeur om dit, dis 'n ou wat vir sy eie seun wegvlug. Dis iemand wat weghardloop vir sy eie seun wat hom wil doodmaak. Dis iemand wat omsingel word deur later die koning Saul. Dis iemand wat die hardheid van die lewe ervaar. Dis iemand wat 'n man na die hart van God is. Hy kom en sê aan U kom 'n lofsang toe o God in Sion en aan U moet die gelofte betaal word. Wat hy eintlik sê is, daar's een ding wat die mens moet doen as hy besef wie hy is. Kan hy niks anders te doen as om voor U te buig en te sê ons loof U, ons prys U, ons sing tot U eer en al loop die trane oor ons wange gaan ons dit doen. Vers 2 sê o hoorder van die gebed tot U moet alle vlees kom. En wat hy eintlik sê is dat Israel en hulle en koning Dawid op 'n tyd was dat hulle in afhanklikheid een ding gedoen het en dit is dat hulle in lofprysing in gebed voor die Vader gekom het en hy begin 'n lofsang deur God te eer omdat hy die hoorder van gebed is. Is interessant, wanneer ek dan met mense te doen wat pessimisme het en uitsigloosheid is, dat die lied wat hulle sing, is 'n lied wat se tema, amper in die musiekterm praat ons daarvan, is nie die Meyer geskryf nie, maar die Mineur. En miskien van julle wat musiek ken, sal dit onmiddellik kan hoor. 'N Mineur is soos 'n dode mars, dis al die Mineur akkoord, dit is half terrible and sad. Waar 'n Meyer is 'n oop akkoord in musiek, dit het oop klanke, dit is daar's 'n toekoms, daar's progressie in die musiek, daar's progressie in die melodie, daar's ruimte om die tema verder te vat. En dis wat ek voel wanneer David sê hierdie is 'n loflied tot eer van God. Dan voel dit vir my, jy kan nie in 'n mineur kom voor God. Jy kan nie sê Here, ons loof U, ons prys U, maar nie. Jy sê ons kom en sê Here, ons loof U. U is die hoorder van ons gebed. Ons het vrymoedigheid om met groot vertroue na U toe te kom met ons gebede vir hierdie jaar. Wie van julle het al gebid hierdie jaar en sê Vader, hier lê 2019 voor ons. U kan dit sien. U is die enigste een wat 'n blik het op hierdie hele jaar. U weet waar ons paai heen gaan. U is die een wat daar vooruit geloop het. Hy is die enigste een wat in die toekoms vir ons ingegaan het en ons paaie gelyk gemaak het. So wie gaan ons volg? Hy sê o hoorder van die gebed tot U moet alle vlees kom. My vraag vir Dawid en dalk vir julle vanoggend is hoekom moet alle vlees tot God kom? Hoekom is dit goed vir julle om hier aan die begin van die jaar te sê alle vlees moet tot God kom? Hoekom? Hoekom moet ons tot die Vader kom? Het ons hom regtig nodig? En ek wil hierdie vraag vra nie met 'n religious ondertoon nie. Ek wil dit vanoggend eerlik vra in die begin van die jaar en ek neem dit op en ek gaan dit op ons application plaas sodat ons almal daaroor kan saamdink. Het ons hom regtig nodig? En ek wil hê jy moenie daai vraag religiously antwoord nie, maar met opregtheid in jou hart. En wie of wat antwoord mense? Ons het dalk nie regtig die Vader nodig nie, want as ek nou kyk na ons samelewing, voel dit vir my of mense in 'n bandings lewe. Mense het soveel dinge, ons is tegnologies gevorderd, ons het 'n gemaklike, baie van ons 'n gemaklike dak oor ons kop, die meeste van ons het kos om te eet, daar is altyd oorvloed, ons het nog nooit, ek weet nie van julle wat daar 3 weke of 1 maand sonder kos gegaan het nie, ons het massas luksehede, so hoekom het ons regtig die Vader nodig, ons is self voorsienend, sê dis die grootste gevaar. Mense leef in die era en wanneer hulle in die era leef, dan sê hulle eintlik ons het God nie nodig nie. Ons het hom nie nodig nie. Maar wanneer ons deur 'n krisis gaan, dan het ons hom nodig. Ek wil vir julle sê wat Dawid sing is, jy kan nie leef, asemhaal of beweeg sonder God nie. En wat ons nou gaan sien in die progressie van Psalm 65 is dat hy dit eintlik sê. Sy grootste rede wat hy aanvoer, hoekom ons die Vader nodig het, kom hy en dan sing hy eintlik in vers 4. Hy sê, ongeregte dinge het die oorhand oor my gehad. En onthou nou sy konteks, hy vertel eintlik sy lewe. Ek het ongeregtighede gedoen, daar was sonde in my lewe, dit het die oorhand oor my gehad. En ek dink baie mense sit aan die begin van die jaar en voel so moedeloos, omdat hulle voel hulle al hulle bagasie van 2018 eenvoudig net saamgebring het. En dis nie nodig dat jy dit hoef te dra nie. Nie deur die voorsiening wat God gebring het deur die bloedoffer van sy seun nie. Jy het nie nodig nie. Wat jy moet doen is om in erkenning voor hom te kom, eintlik saam met Dawid te sing en sê ongeregtige dinge het die oorhand oor my gehad, maar U versoen ons oortredinge, U versoen dit. Vir my voel dit Dawid het iets verstaan
van een dankbare afhankelijkheid van die Skepper God. Een dankbare afhankelijkheid. Van zijn goddelijke goedheid, van zijn barmhartigheid, van zijn genade, van zijn oorvloed, van zijn voorzienigheid, van zijn vergifnis. En hij heeft definitief iets in zijn leven verstaan om met repentance naar die Vader te komen en zeggen: Vader, ik weet, ik is niet dit nie, maar ik weet wie is. Ik weet, ik struikel en ik val, maar ik weet die hand is daar om my op te helpen. Ik voel en ik zie je gedurig aan mijn rechterhand, sê, later in die psalms. Ik weet, jy is een God van de vergifnis. Ik weet, jy is mijn voorziener. En ik weet, ek het die volle vertrouwen en genade om naar u toe te komen om repentance te ontvangen. Hoeveel te meer jylle, dankzij die borging met daar, sy seun, wat sy bloedoffer vir jylle gebring het. In Psalm 51 vers 4 sê David, was my heeltemal van my ongeregtighede en reinig my van al my sonde. My vraag aan jou is, het God dit gedoen aan David? Verantwoord gauw, het hy dit gedoen? En vir jou? Als jij komt naar die Here toe met je ongerechtigheid en al je issues en al je bagasie vanochtend en jy bring dit in een loflied voor die aangezicht van ons God, het hy dit vir jou ook gedoen? Verzeker. Sien, daarom is afhankelijkheid van God so belangrijk. En dit doen David, ek bedoel, Psalm 65 begin in my Bijbel, begin met die woord van die muziek, een psalm van David, moet ek weer vir julle daarover preek. Letterlijk staan daar, een mismor, nee, in Hebreeuws, een mismor. Zamar is die roetwoord in Hebreeuws. Een verbuiging van die woord, woord is Zimraaf in Hebreeuws. In die eerste plek wat ons in die Bijbel krijgt, en het weer vir julle sê, as julle dit vergeet het, is daar geskryf in Exodus 15. Hoor hier, want dis wat hulle vir die doen. Exodus 15 staan daar geskryf, toe het Moses en die kinders van Israel hierdie lied tot eer van die Here gesing, en dit is wat hulle gesê of gesing het. Ek wil sing tot eer van die Here, want hy is hoog verhewe. Die perd en sy ruiter het in die see gewerk. Die Here is my krag en my psalm, my zimraaf, is dieselfde roet as mismor, en hy het my tot heil geword. Hy is my God, hom sal ek roem. Die God van my vader, hom sal ek verhef. Soos elke keer wanneer ons met een mismor te doen het, een psalm te doen het, is dit een loflied in remembrance van wie God is. En is interessant dat die grootste remembrance van een loflied tot God gerig is, is die feit dat sy sterke hand die mensdom verlos het van slavernij en van vare, van sonde, van die duivel. Ek weet nie van jou nie, maar dit is waardig. Maak nie saam wat in jou leven gebeur en wat het donkerte en uitsigloosheid en hartseer in jou leven kom nie. Maak nie saam of die ekonomie val en of die oeste nie eens meer staan nie. Maak nie saam wat in ons levens gebeur nie. As ons in remembrance kan terugdink wat die rechterhand van God gedoen het en waartoe ons bevry het, is dit een loflied waardig. Wat het die sterke hand van God nog gedoen? Jesaja profeteer daaroor. Wat het die sterke hand van God nog kon doen? Hy het sy seun gestuur. Hy het die oordeel het rus, en teen die Jesaja 53 sê, hy het hom verbrysel, hy het hom gemors, sê die Jesaja 53, hy is verneder, hy het seer gekry, hy is uit mekaar uitgeruk, so dat daar bevryding vir jou kan kom. So het hy ons ongeregtighede vergewe, verseker. Is hy die loflied, is dit een mismor waardig, is dit die God van ons heil, moet ons een psalm sing tot eer, het hy ons gered? Verseker, ek dink die grootste fout van ons mensdom in die huidige era is dat ons die eenvoud van die evangelie daar vergeet. En dat ons nie genoeg in afhankelijkheid en danksegging een lofsang oor ons lippe neem. Nie net een mismor nie, maar ook een tehila, wat die rest van die psalmse betekenis is, die ander woord van psalm in die Nuwe Testament, een dankbaarheidsgedig geslied. So wie van ons kan daar in moeilike omstandighede? Ek weet nie wat voorleef vir ons hierdie jaar nie. In dit instap, en een ding doen, en dit is ons oor ophef na bo en sing. Kom, halleluja. Kom, ons het gesing. Kom, laat ons sing. My vraag aan myself is, wat gebeur as jy die goedheid van God besing? Wat gebeur met die mens as hy die goedheid van God begin beleef? Wat gebeur met ons as ons in die jaar ingaan en dit nie net beleef nie, maar een geloofsopenbaring daarvan kry? Wat gaan met jou hart gebeur as jy dit gaan sien? As jy dit gaan beleef, eerstehands. En wat ek daarmee bedoel is, dat jy nie net hier na kerk toe kom, en ek gaan een reeks hierover preek, en net religiously voortgaan nie, maar wat gaan gebeur as jy een relationship met God het? Wanneer jy eerstehands, en nie tweedehands dit net hoor nie, maar eerstehands ervaring het van die voorsienigheid van God. Wat ervan as die bank
of jou werkgever of jou finansies nie jou voorsiener is nie, maar dat jy alleenlik voor die lewende God buig en sê, ons kan niks doen as jy nie die seën bring nie. David reageer met so, wanneer hy so belewenis het, hy reageer vir my so prachtig met die reaksie wat ek dink myne ook wil wees vir hierdie jaar. Hy sê vers 5, welgelukzalig is hy wat die uitkies en laat nader kom, en dan gee hy die rede, as God ons uitkies en laat nader kom, die rede dat hy, dat ons kan woon in die voorhoeve, ons wil versadig word met die goeie van die huis, die heiligheid van die paleis, ons wil versadig word. Wanneer laas het jy iemand so oor praat, ons eerste reaksie sal wees, dis dan argaïs, nee. Dis uit die oude doos, jy kan nie so praat, en wat een mens praat so? Weet jy wat David eindelijk bezig is, hy is aanhaling uit Psalm 27 vers 4, wat gaan oor die Heere wat my lig is en my lied is, dan sê hy in Psalm 27 vers 4, een ding, hoor wat hy sê, een ding het ek van die Heere begeer, kom ek stop net gauw daar, as ek nou in 2019 so inkom en sê, liewe gemeente, liewe mense, allemaal wat met wat oorkruis, wat is die een ding wat jy begeer? So, ons sal goeie geld maak hierdie jaar. O, ons hoop ons sal baie besigheid hê. O, ons hoop dat ons skure sal oorloop. Ons hoop dat ons goeie gezondheid sal hê. Ons hoop dat het sal goed gaan met ons kinders. Mooi wense. Ons hoop dat ons, wie dit gesê, miskien moet jy nou nie hand opsteek, dat ons sal gewig verloor in die nuwe jaar. Ons wens dit, Here. Maar wat sê, hoor wat sê David? Een ding het ek van u begeer. Een ding het ek van die Heere begeer, en hy sê, dit sal ek soek, sy begeerte sal dit wees, dat ek al my dae van my lewe mag woon in die huis van die Heere, en dan gee hy sy rede, hoekom hy dit begeer, om die lieflikheid van die Heere te aanskou in sy tempel. As jy vandag iemand so oor praat, dan sê, daai ou is jy lekker nie, nee, jong, daai ou is religious of hy is kerklik. Ek wil vir jou sê, my hartsbegeerte saam met my huis en my vrou en my drie kinders, is om dit my hartsbegeerte te maak. Mag ek in die tempel, in die voorhoeve wees, mag ek al my daar woon, mag ek dit soek, mag ek die lieflikhede van die Here aanskou, saam met julle korante hou hierdie jaar. Mag ons dit aanskou. En wat hy eindelijk weer sê is, wanneer hy die heerlijkheid en die lieflikhede van die Here wil aanskou, het hy een begeerte in sy hart. En dit is wat hy eindelijk sê, ek wil in die teenwoordigheid van God en sy wil wees vir die rest van my lewe. Ek het geen ander begeerte nie. Kom met my. Weer ek is, jy gaan nou lach vir my, nie? Maar in my lewe die afgelope 10 jaar, het ek die voorsienigheid van God gesien in 'n oortreffende trap wat ek net nooit sal vergeet nie. En wanneer het taf gaan met ons huisgesin, is dat een ding wat ons doen ook een mismoor. Ons sing ook een dankpsalm, een loflied, want onthou, een mismoor, een loflied, soos Psalm 65, is een lied van remembrance. En elke keer wanneer daar een taf oomblik in ons leven kom, of wanneer die dinge nie lyk asof het dieselfde uitwerk is verlede jaar, sing jy in remembrance van hoe God al in die verlede ons deurgedraai het. Nie waar nie? Asaf sê in Psalm 73 vers 28, maar wat my aangaan sê, en dit is vir my goed om na by God te wees, in die Heere het ek my toevlug gestel om al die werke te vertel. Dit klink vir my na een nuwe jaars wens wat ek nog nie hierdie jaar gehoor het nie. Dit het niks met gewigsverlies te doen nie, met alle respek. Dit het niks met maximum profijt en ekonomiese vooruitgang te doen nie. Wat ek doen is, ek wil u vind God, ek sal u soek God, ek sal voor u neer by God, en wat ek gaan doen is, ek gaan u werke vertel, ek gaan u naam groot maak, ek gaan deur my lewenstyl en die manier hoe ek reageer, en in my vergifnis, en in my taal gebruik, en in my uitsig, en met ander mense wat het met te doen gaan kry, en die manier hoe ek lewe, gaan ek een ding doen, en ek gaan van u werke vertel. En al wat David doen is, hy echo Asaf se woorde, in Psalm 73, hy echo dit, Asaf sy woorde, en asof David sê, hey broer, ek voel dieselfde. En vandag wil ek sê, broers, ek voel ook so. Ek voel ook so in 2019. Dit is asof ek wil sê, ek wil ook een committed aksie neem, soos Asaf, soos David, en sê, dis my begeerte. Inteendeel, ek wil eindelijk David sy woorde neem, en sê, dit wil ek na eie maak, en sê, Here, ek wil dit ook soek.
Ek wil ook die aangesig bly soek en die teenwoordigheid wil ek beleef. Maak nie saak waar ek gaan en here's the challenge. Moenie dit religiously sê nie. Moenie net op 'n Sondag kerk toe kom en sê nou gaan ons na die aangesig van God toe nie. Soek dit elke dag in sy rus. Dis ons challenge. Want dit is dan 'n lewenstyl. Vir hierdie jaar erns in die einde het ek gepreek oor ons wandeling. Joshua 22 vers 5 se woorde. En in Joshua se woorde sê, wanneer ek wandel met die Here, is dit sy hartsbegeerte. Wanneer ek wandel in die woord, is dit my begeerte. Ek soek een ding en dis die teenwoordigheid. Want weet jy wat gaan gebeur? Is daar is geen groter troos, geen groter afhanklikheid, geen groter voorsiener as in die Skepper God nie. Geen. Ek weet nie wat jou geloof is nie, maar weet jy dat alles wat hier in die wêreld is, behoort aan hom? Weet jy dat hy land kan gee? Ek wil dit dalk dit in grondonteiening sien, is glad nie politiek nie, maar weet jy dat alle grond, alle landerye, alle huise, alle besighede, alles behoort aan hom? Dawid sê, ek soek dit ook Asaf, ek begeer dit ook, ek wil versadig word met die goeie van die huis. Dis wat ek wil eet. Ek wil eet soos Jesus in Johannes 6 sê, ek wil eet van die lewensbrood wat uit die hemel het neergedaal het. Nie die manna van oupa en ouma wat ons in die woestyn gesien het. Ek wil eet van die lewensbrood. Jesus my Here, ek wil eet van hom en nooit weer want in die lewe nie. Ek sal totaal en al versadig word. Ek wil eet en ek wil drink van die genietinge van my Vader. Ek wil dit geniet en ek sal versadig wees daarmee. Want hier is die ding, hoor my mooi, as jy drink en eet van die genietinge van die Vader, sal jy nie ander begeerlikhede en amusement gaan soek in die wêreld nie. Jy sal dit gevind het. En jy sal content wees daarmee. So hier is my vraag, wat is dit wat Dawid regtig dan begeer? Wat is dit wat hy regtig wil soek? En ek moet krities vir julle die vraag vra, sodat ons konteks vertrek in hierdie jaar en dieselfde sal wees. Baie mense sal reageer en sê, dit wat Dawid eintlik soek is, om eintlik 'n goeie kerkmens te wees. 'N Kerkbroeder en 'n kerksuster. Ek wil vir jou sê, 'n kerkbroeder en 'n kerksuster is nie wat die Here soek nie. Hy soek mense wat committed is aan hom. Hy soek mense wat 'n verhouding het met hom. Hy soek nie 'n religie nie, hy soek 'n relationship. Dis wat hy soek. Dawid begeer nie om religious te wees nie. Hy begeer nie om al die regte antwoorde op al die regte Bybelse vrae te hê nie. Hy wil nie altyd net 'n antwoord hê nie. Hy wil 'n hart en 'n ingesteldheid hê wat verbind is aan die lewende God. En weet wat is interessant? Hy sê een ding het ek van die Here begeer, dit sal ek soek. Psalm 27 vers 4, dat ek al die dae van my lewe mag woon in die huis van die Here, in sy tempel, om die lieflikhede van die Here te aanskou in sy tempel. Weet wat is die ironie? Dat in Dawid se tyd die tempel nie eens bestaan het. Maar dis wat hy sê. Ek wil in die tempel wees. Hy verwys nie na kerk nie. Dis wat hy sê nie. Hy sê ek wil 'n kerkmens wees. Ek wil hierdie jaar gaan, hey broer, suster, hierdie jaar gaan ons kerk bywoon. Ons gaan vir Joshua wen in erediens bywoon. Hierdie jaar gaan ons dit maak. Sê wat hy sê nie. So hy bedoel eenvoudig net een dingetjie. Hy sê ek wil net een ding doen en dit is ek wil in U teenwoordigheid. Weet jy dat die Here dwel nie net in kerkgeboue nie? Daarom sê die Nuwe Testament, ons is die tempel van die Heilige Gees. Ons is die woning van die Vader. Wat hy eintlik sê nie, is dit eenvoudig, ek wil omvou word, ek wil toegevou word deur die heiligheid en die heerlikheid van die Here. Ek wil konstant bewus wees van God se guns, van sy goedheid, van sy prag, van sy lieflikheid, van sy heerlikheid. Ek wil dit inteendeel, ek wil dit aanskou. Hy sê, ek wil net een ding doen, ek wil wees waar U is. En dis ons challenge vir hierdie jaar. Gaan ons die Here, en dis wat ek net oor gebid het, gaan ons die Here altyd teenwoordig stel hier? Wat ek daarmee bedoel is, gaan ons fokus altyd net om wees? Of gaan ons fokus wees, en dit was nog nooit die afgelope 10 jaar, en asseblief julle wat my accountable hou, ons fokus was nog nooit getalle nie, ons fokus was nog nooit geld nie, ons fokus was nog nooit om eer na te jaag in die dorp en die grootste bediening en kerk in die dorp te wees nie. Ons hart was nog net van dag 1 af op die plaas. Hier sit van julle wat daai dag al daar gesit het. Ons hart was van die begin af. Ons wil in U weer wandel. Ons wil saam met U stap. Ons wil weet waar U is. En ek dink in ons tyd het dit 'n reuse, wel 'n groot implikasie.
En wat ek daarmee bedoel is, liewe vriende, laat hierdie ding wees, wanneer ek sê, ek wil wees waar u is, asseblief, ek smeek julle vandag. Moet asseblief nie dat dit net een religious sin is, waarop broers en sisters in die Here net sê, amen, kom ons sing, kumbaya, my Lord, kumbaya, en dan gaan ons huis doen, maar gebeur absoluut niks. Absoluut niks. As dit gebeur, het ons geval, want dan is ons nie in sy teenwoordigheid. Is ons hartsbegeerte nie sy weer nie. Ek bedoel, ek kan nou vir julle Psalm 1 lees, waar ons nie gaan sit en waar ons nie gaan staan en waar ons nie gaan wandel nie. Ek kan vir julle lees dat ons een hartsbegeerte, dit is soos wat ons verlede jaar gesê het in ons disipelskap reeks, dat ons ware disipels van die Here wil wees, dat ons in sy woord wil bly, dat ons wil wees waar hy is. Want daar vind ek sy natuur, daar vind ek sy waardes, daar vind ek wie hy is. En as ek dan na sy woord toe gaan, as ek totaal oorgegees aan Godse wil, totaal oorgegees aan sy teenwoordigheid, nie met selfsug of enige persoonlike agendas, enige iets doen in die gemeente hierdie jaar nie, maar met oorgawe vir wie hy is, as ek committed is tot die woord van die Vader, as ek dit my uitgang en my ingang maak, as dit is waarop ek gaan focus, gaan een iets met jou gebeur in die jaar. En nie ek beloof dit vir jou nie, maar die woord. En dit gaan met jou gebeur. Jy sal sien dat die Godse waarde lê in community en nie in individualisme nie. Dis waar sy waarde lê. Jy gaan nog 'n ding sien en dit is dat Godse waarde lê in om hard te werk, maar ook in rus. Hy wil dit hê, dat jy ook sal rus. Godse waarde gaan jy sien, lieve vriend, leef in 'n lewe wat afgesonder is, 'n heilige lewe, 'n lewe wat op sy gesit is vir hom, voor hom. Jy gaan sien dat God ongelooflike waarde het in familie wees, en wie families is. Jy gaan sien dat God se waarde lê en sy woord en sy waarde lê in barmhartigheid en vergewensgesindheid teenoor die wat in nood is, teenoor die wees en teenoor die weduwee. En ek het net so begeerte en behoefte in my hart en 'n wete dat ons gemeente hierdie jaar al meer gaan doen om na die wees, die weduwee en die in nood te gaan. Want jy kan nie teenwoordigheid van God gaan en apaties staan teenoor dit nie. Kan nie. Ons gaan sien dat sy Godse waarde, sy woorde en sy skepping, hoe hy ons toelaat om rentmeesters te wees van sy skepping. Weet jy wat? Ek gaan nou vir julle met liefde sê, julle gedink ek is belaglik. Maar dit begin, nie net hoe jy na die aarde kyk nie, maar hoe jy na diere ook kyk. Hoe jy na hulle omsien. Die skepping van God. En ons gaan sien dat God hoor sy waarde en sy geregtigheid, sy waardigheid, sy eerlikheid. David sê, ek wil by u woon, sê, ek wil by u wees. Psalm 91 sê so mooi, ek wil vernag. Ek wil vernag daar. En die woord beteken in totaal in die oorspronklike teks, ek wil so toe kom en dan wil ek daar bly, ek wil nie opstaan en wegloop. Ek wil vernag in die heerlikheid van die Here. Ek wil u woord, u waarheid, u rigting, u wysheid, u genade, u ontferming, u barmhartigheid, ek wil dit beleef, maar ek wil dit nie net beleef nie, ek wil dit uitleef. Dis wat ek wil doen. Ek haas my om te kom by die verse agter my hoor. Ek wil dan daarop reageer. En luister mooi. Ek dink ons reaksie op die teenwoordigheid en die wil van God is uit liefde en nie verdienste. Jy reageer op God se instruksies, op sy woord, op sy rigting, uit liefde en nie verdienste. Want as jy weet wie hy is, is dit jou absolute troos en liefde om daarop te reageer. En weet jy wat, as jy nou moeite sal doen, en ek gaan nie dit nou weer doen nie, maar as jy teer die Here Psalm 65 lees, dan sien jy eintlik die goedheid van God. Het jy gehoor hoe hy die wasdom stuur, die reën stuur, hoe hy die aarde verkoop, hoe hy die oes laat opkom, hoe hy die diere voorsien, hoe hy die veld weer laat sing. Ek onthou so 'n seentjie het ek gesê, o, die veld is vrolik, o, die volkies, ken jy dan ek ken? Kom uit die ou evakke uit. En vandag, nadat ek hierdie ding beleef het weer op my hart, beweeg ek nêrens in hierdie land van ons, waar ek nie die goedheid van God sien in die lewe. Ek wil nie, julle moet dit mis nie, kan ons dit saam stap? Mag ons goed so stadig maak, dat ons die goedheid van God beleef, dat ons sien hoe hy die gawes van die reën met die hemel uitstuur. Reën is nie joune wat jy moet kry en wat die Here jou moet gee nie. Reën is sy genade en sy oorvloed. Die koringare, die beeste, die skape, die pragtige lelies van die veld, die voorsienigheid van die Here.
Weet jy, die Jode het so mooi gesien in die oor, hulle aanskou dat al die dinge wat julle agter my op die bord sien, en wat daarmee uitgebeeld is in Psalm 65, al die oorvloed van die koning wat gaan sing, en die jubeling wat uit hulle harte kom, hulle sê, dit is alleenlik teenoor God en hom alleenlik. Hulle sien geen mens verdienste daarmee, geen menslike kapasiteit, dit was die Here. Psalm 16, een gedig van David, sê in vers 2, U is my Here, vir my is daar geen goed bo U nie. U is my Here. Gewonder dat ek vir my persoon met die klimaks leef, in Psalm 65 vers 12, U kroon die jaar met U goedheid. U kroon die jaar met U goedheid, en U voetspore drip van vettigheid. Hier lê ons voor een jaar, hy is boere wat tussen ons sit, ons weet nie wat ons jaar gaan lyk nie, maar weet jy, dis ook nie wat ons is alright dat ons nie weet nie, want ons weet wie die voorsiener is, ons weet wie die een is wat die reën stuur, is die selfde vraag wat God aan Job gebring het, hey, waar was jy, is jy die een wat die reën versamel in die haal, waar was jy toe het alles geskap het, wie is jy, u kroon die jaar van die goedheid, en u voetspore, u paaie, jou paas, druk van vettigheid, van abundance, u kroon die jaar, met u voorsienigheid. U gee die wasdom, u gee die reën. God voorsien, hy bring die oorvloed. Hy is totaal en al in die Here. U is my Here. Vir my is daar geen goed bo u nie. Een vertaling letterlik uit Hebreeu sal lees, "Your good, my goodness is not apart from you." Gaan ek weer vir jou sê, want jy moet nie dit vergeet nie. My goodness is not apart from you. En wat dit eenvoudig beteken, is al die goeie dinge wat jy nou lewe gaan ervaar in hierdie jaar, is uit God se oorvloed. U kroon die jaar met u goedheid. Dis dankse u Here dat ons wil leef en bestaan. En ek gaan nou afsluit, die oorspronklike woord hier in Hebreeus is die woord tov. En dit beteken in Hebreeus daai oorvloed, daai abundance, daai goedheid beteken dit wat that what is good, what is well-pleasing, that is proper, that is prosperant, that is convenient and morally correct, all those things. Dit is wat u is, dit is wat u natuur bring, dit is wie u in u heerlikheid en heerskappy na my toe bring. Dit behoort aan God, hy is die bron, hy is die oorsprong van al sy goedheid, hy alleenlik. En sê so mooi, Psalm 131 vers 9 sê, How wonderful are the good things you keep for those who honor you. Everyone knows how good you are, how securely you protect those who trust you. Daar is absoluut niks wat jy kan doen om hierdie goed in jou lewe te bring. Daar is absoluut niks wat jy uit jouself uit kan doen. En hoe gouer jy gaan dit besef in 2019, hoe gouer sal jy die knie in nederigheid en afhanklikheid buig voor die Here saam met my. Sal ons submit voor ons Skepper God, in sy soewereiniteit, in sy heerlikheid, in sy voorsienigheid, en sê, Here, ons weet nie wat in die jaar voor lê nie, maar weet jy, een ding glo ek, dat ek en ook Dawid se begeerte is om U te soek, U teenwoordigheid te vind en daar te bly. Want U kroon die jaar met U goedheid. God sit sy kroon van sy goedheid op die jaar, op die oeste, op jou inkomstes, op jou voorsienigheid, op jou kinderse gezondheid, op jou lewe, op alles wat jy gaan vuis hierdie jaar, kroon hy hierdie jaar met sy goedheid. Dis alles danksy God. Twee laaste dingetjies. Die wêreld sukkel verskriklik hiermee. 'N wêreldse vreeslike ingesteldheid sukkel hiermee. Religious, kerklike, religious mense sukkel ook hiermee. En die rede is, ons wil graag die kroon dra. Ons wil graag die kroon op ons kop sit. Ons wil gekroon wees, ons wil hierdie jaar kroon, ons wil selfvoorsienend wees, ons wil sorg. En weet jy, baie religious mense sal met die mond sê, Here, U sorg, ons glo dit, U sorg, maar in praktyk maak mense geen ruimte vir God en sy voorsienigheid nie. Geen ruimte vir sy wil nie. Leef ons nie in afhanklikheid nie. En weet jy wat ons het nie een guns in wat die wêreld doen nie, want die wêreld het vir ons, vanaf ons van kindsbeen af gekom het, is die invloede wat kom deur verskillende strukture en sisteme, sê vir ons, jy moet so gou as moontlik op jou eie bene staan, jy moet so gou as moontlik individualisties wees en self loop, jy moet so gou as moontlik selfvoorsienend wees, jy moet so gou as moontlik eintlik nie afhanklik wees van community nie. Maar die Hebreë biblical understanding is community, nie individualisties.
God wil hier ons moet samen doen loop. Hy wil hier ons moet samen met mekaar loop. Dis wat my so mooi was in Handelinge. As het goed gaan met een, gaan het goed met allemaal. As die een huil, dan huil allemaal. Staan nie op wat is nie. Die skrif sê, ek kroon die jaar van die goedheid. En weet jy, vir my sê dit, God soek nie self-made human beings nie. Hy soek dit nie. Hy soek afhankelijke broers en sisters. Hy soek mense wat in sy liefde sy goedheid vind. Hy wil dit vir hulle bring. Hy wil vir hulle voorsien. Een ding wat ek lees sê so mooi, it is his love that credits me with goodness, not my goodness that credits me with his love. Gaan ek weer vir jou sê, it is his love that credits me with his goodness, and it's not my goodness that credits me with his love. Waar is die focus? Is hy. Psalm 115 vers 1 sê, nie aan ons, o Heere, nie aan ons nie, maar u naam gee ons, u goede tederheid, om u troue wil. Is u wat die jaar kroon met die goedheid. Ons kan het op een vlak sien fysies, hy is die een wat die oes te bring, hy is die een wat die oes sien, hy is die een wat die water bring, hy is die een wat kyk naar die dieren. Maar waar het die grootste oes in Godse voorsienigheid oorgekom, met die grootste kroon van sy goedheid, toe die koringkorrel in die grond val en sterf, en die grootste oes opbring, sy seun. Was dit nie die kroon van sy goedheid nie? En elke jaar kan ons sê, om kroon in die jaar van sy goedheid. Daar was een leeg graf, daar was een nieuwe leven, daar was een opstanding, daar was een opvaart naar die hemel, daar was een neerlegging van die sondigheid van die mens aan die kruis. Die kroon die jaar van die goedheid. Vandag wil ons sê, ons celebreit in daar die heerlijkheid. En dan sê die bedeel of die vers, die voetspore drip van vettigheid. Die pad drip van abundance, van oorvloed, van salvo. Waar jy gaan, Heere, waar jy stap, waar jy beweeg, waar jy teenwoordig is, is daar oorvloed, abundance, voorsienigheid. En ons gaan nie, soos die hypergrysers wees, en ons gaan nie soos die word of faith movement wees, en ek gaan nie vir julle hierdie jaar sê, dat jy net prosperous sal wees, en dat net met jou sal goed gaan, en dat jou sakke vol geld sal wees, en as jy vandag 10.50 sal hê in die gemeente, sal jy morgen een vliegtuig hê. Ek gaan nie vir jou sê, want dit is te leen. Maar wat het wel sê, is waar die teenwoordigheid van die Heere gaan, al loop die tranen oor jou wange, het jy vrede. Want die God van alle ewigheid en voorsienigheid is by jou. Hy bring in jou swaarste tye, bring hy abundance, as jy nou draai. Hy bring in jou afskeid en in jou seer, bring hy oorvloed. En die mooiste van alles is, wanneer jy moedeloos is, en pessimisties is, en uitsigloosheid is, bring hy die mooiste vettigheid van sy teenwoordigheid, en die salwing van sy gees, wat jou net in waarheid draai, en terugleid na sy arms. Dis wat ek wil wees. Ek wil twee dinge nog sê, een ding nog sê, ek het gesê net het twee. As God jou hartsbegeerte is, gaan jou afhanklikheid in hom lê. Nie in jou kaart nie, nie in jou checkboek nie, nie in jou kapasiteit nie. As hy jou afhanklikheid is, gaan hy die bron van alle goed in jou leven wees. Dan gaan jy uit sy hand uit die vettigheid en die abundance beleef. As God jou focus is. Maar wat my ironies is, ek wil het of jy noem. Daarna nog een verwysing is na vettigheid in die Bybel. Wat eintlik bedoel is, dat die abundance en die vettigheid en die oorlopendheid en die salwing eintlik moet lê en ons fokus op God. Maar weet jy wat gebeur wanneer vettigheid uit die vlees uitkom? Dan skryf die psalmdigter daaroor in Psalm 43 vers 7, hy sê, sulke mense wat vettigheid sien vanuit hulle self, uit hulle voorsienigheid, self-made human beings, hulle oë, puil uit van vet, van vettigheid, die inbeelding van die hart loop oor, dit is nou baie argaïs gestel, kom ek sê vir die vertaling, in die weelde van hulle voorspoed, matig hulle enig iets aan. Ek maak altyd die grap hier, omdat hulle verkrak in jou, ok, soms los hy grapje. Op wat sy paard het Brakkenjan gery? Wat is die paard sy naam? Rofty. As jy op Rofty deur die wêreld wil jaag, en jy val, dan val jy hard.
Maar as jy wandel in die weer van die Here en jy struikel, dan is die Here daarmee op. Ja. Is nie so ver van hom. Moenie begeer om net jou tot op roftie te ry en lewenstyle en skure vir jou op te bou wat jou versadig nie. Stap in die weer van die Here. Maak om die bron van jou voorsienigheid. En wat ek nou sê, en ek sê blyk neem dit op, is nie dat oorvloed sleg is nie. Daar is niks daarvoor as money righteous is nie. Maar wanneer daar ongeregtigheid met geld is, dis wanneer dinge nie lekker loop nie. Dis wanneer roftie se perk wanneer hulle afval. Onthou, wie is die bron van jou vettigheid? Wie gee vir jou abundance? Antwoord dit gou terwyl ek dit vir jou vra in jou kop. Dit hang seker af op wat se weg jy wandel, hè. As jy wat ons verlede jaar gesê het in Jesaja 35, as jy op die groot pad, die pad van heiligheid, die pad van afsondering stap, as jy op daai weg wandel, dan sien jy dat abundance en alles wat ek het en alles wat ek besit kom van God af. Hy gee dit, hy kan dit wegvat. Hy kan dit uitdeel. Dis hy. As jy op die wêreldse pad loop, dan is jou fokus op jouself, jou begeerlikhede en wat jy wil hê. Dan is jy soos wat Psalm 73 sê, dan peel jou oë uit jouself van vettigheid. Wat dit vir my sê, ek sien niks anders as iets wat Monty Python een keer gedoen het. Jy kan so opgepof raak dat jy later ontplof. Jou oë peel uit, jy stop jouself net al hoe meer en al hoe meer en al hoe meer. En ek verwys nie na gewig nie, liewe vriende. Ek verwys metafories na, ek prop my al hoe meer vol van my wants, van wat ek wil hê. Gewoonlik Paulus sê in Romeine 13 vers 14, beklee julle met die Here Jesus Christus en maak geen voorsorg vir die gees, vir die vlees om sy begeerlikhede te bevredig nie. Ek sluit af met 'n aanhaling wat ek gelees het. We all want the abundant life. Almal wil dit hê. But the purpose of abundance is not hoarding. It is giving. This is for the purposes of abundance. What exceeds our need is to be given to others. God's design is really simple. He will give you more than you need so that you can give away the abundance. Abundance is not about gathering, it is about giving. When God provides more, then you need to give more and give liberally. And then you will discover something amazing about abundant living. It's not what you have that matters, it's what you have not held on to that matters. En hierdie is nie 'n finansiële preek van gee vir die kerk nie. Hierdie is oor die abundance van wie God is. As ons sê, u kroon die jaar van die goedheid. As ons hierdie jaar kan sê, Here, wat ook al in hierdie jaar kom, wat u ook al vir ons voorsien, is dit u kroon van u goedheid wat ons gaan beleef. Ek wil vir u sê, ek het 'n verwagting hierdie jaar dat waarmee die Here hierdie bediening gaan kroon met goedheid en niks met finansies te doen nie, maar met siele. Met mense wat groei die Here. Met mense wat hulle knie buig voor die Vader, met mense wat in repentance voor die Here kom, mense wat sy lippe geopen word sodat hulle sy lof kan verkondig, mense wat vasgebind word wat sy kettinge losgeknip word en hulle in soos 'n strome lewende water kan uitbars. Die woestyne en nuwe lewe kan in. En een ding gaan ons beleef, en dis hoekom ons nodig het om hom voorbo te hou. Die voetspore drup van vettigheid. So weer wat is nodig. As ons nou hier vertrek, en ek nou al net sê, moet ons toelaat dat die Here vooruit stap sodat ons sy voetspore sien. Sodat ons sy pathway sien. En dan sal daai pathway drup van vettigheid. Abundance, voorsienigheid, maar ook sy salwe. Die voetspore drup van vettigheid. En as abundance daaroor gaan oor giving and not hoarding, not gathering, om nie in silo's en goeders by mekaar te maak, ek verwys nie na hoor en ek verwys na ons eie voorsienigheid, ons doen dit net vir ons, individualisme, ons sorg net vir onsself, mis ons die punt totaal maak. Mag die Here jou 'n blymoedige giver maak van die abundance in jou lewe en hou op
religiously dink aan die sin oor net geld en dink daaraan oor die oorvloed van al die geestelike gawes wat hy in jou lewe belê en gaan gee. Gee dit, gee jou geld, gee jou lewe, gee alles, want aan U behoort die kroon, die goedheid, die vrede. Halleluja en amen. Thank you.